'N Baie belangrike ding wat ek hier afgelope 2 dae gesê het, dat ons kies die fokus, ons kies die emosie waarmee ons besig hou. Moet julle mooi verstaan is, die Bybel, die sielkunde, die filosofie, alles sê, dit waarop jy fokus, dit wat jy praat, gee jy krag en jy sal net meer en meer daarvan ervaar in jou lewe. Staan duidelik in die Bybel. So nou, sê jy vir my, Hennie, verwag jy ek met 'n negatiewe hartseer omstandighede dit net afskryf en vrolik wees en lag? Ek sê nee. Ek het in die begin al gesê, jy moet kies hoe jy dit gaan hanteer. En hoe gou jy dit kan hanteer en in jou kop kies om te sê, ek het 'n ander prentjie, 'n ander oplossing wat ek aan die negatiewe situasie gaan koppel en ek wil daarop fokus sodat ek iets anders kan ervaar. Onthou weer, jy moet op 'n plek kom waar jy die negatiewe kan aanvaar, as jy niks aan kan doen nie, maar dan moet jy 'n duidelike prentjie hê, wat wil jy hê, waarop wil jy fokus, wat wil jy krag gee?